Hy is dankbaar dat hulle hom alleen toegesluit het, in sy eie sel en aan die stil kant van die polisiestasie. En boonop is die plek glad nie so sleg as wat hy verwag het nie. Daar's 'n ysterkatel en 'n stoel en 'n toilet, 'n wasbak en 'n klein venstertjie bo teen die dak. Glad nie sleg vir 'n aand se gratis verblyf nie, reken hy. Dit voel onwerklik. Hy kan nie glo dat hy in die tronk is nie. Die tronk is mos vir ander mense, vir moordenaars en skelms en so aan. Nie vir doodgewone ouens soos hy self nie. Dit is stil en donker, en op 'n manier is dit lekker hier. Hier aan die einde van die gang. Daar's nie veel lig wat pla nie, en die geluide wat van die aanklagkantoor afkom, is sag en gedemp. Hy moet sy hande was, onthou hy skielik. Dan klou nog steeds grafmodder onder sy naels vas. Hy kyk op toe hy voetstappe in die gang oor nader kom. Hey, roep hy, bring vir my water. Die verdomde kraan werk nie. Ek kan nie soos 'n brak uit die toilet staan en drink nie. En seep en 'n skottel, dat ek my hande vir 'n slag ordentlik kan was. Vroeër vanaand was hy in die kerkhof, met sy graaf. Hy moet erken dat hy dronk was, en dronkheid maak dat jy nie juis helder dink nie. Die vars kluit het in die middelste akker gelê. Hy het daarheen geloop, 'n laaste keer om hom rondgekyk, en die kransies en ruikers versigtig weggeskuif. Daarna het hy die graaf diep in die losaarde ingestoot, om die losgrond met kragtige hale op die graf langsaan uit te skep. Hy het vinnig gewerk, want die wete dat sy afgestorwe aanstaande met sy diamanthalssnoer te rustig gelê is, het hom gejaag soos wat die duiwel selfs nie sou kon nie. En voor hy homself kon kry, het hy half lyfdiep in die graf gestaan. Dit was maklik, het hy homself gereken. Die grond is sag, en binnekort is ek by die kus. En die ijskoue lyk binnekort. Hy was vaagweg bewus van die dwaasheid van sy daad, maar het dit afgelag. Ons almal moet geld hê, en ons almal moet lewe. En as jy dood is, wat beteken rykdom vir jou dan? Is dit werklik so erg om 'n dooie mens te beroof? Anna. Hy was wel lief vir haar in die begin. Sy was 'n goeie mens, maar toe raak sy koud en afsydig. Hy kon dit nie verstaan nie. Dit was so aan en af, aan en af, aan en af, dag na dag en week na week, totdat hy dit eenvoudig net nie meer langer kon verduur nie. En toe, op 'n dag, het hy sy meer verloor, en toe gebeur dit. Aan die bopunt van die woonstel se trap het sy haar balans verloor, en gerol en gerol en gerol, totdat elke druppel lewe soos kopkap teen die trappe rondom haar uitgespat het. En toe word sy met die kosbare diamanthalssnoer begraaf, sommer net so. Hy het probeer keer, maar daai aaklige familie van haar wou nie luister as hy praat nie. Verbeel jou, die diamante wat hy vir haar gekoop het. Dit was swaar om te bekostig. Hy moes alles verkoop wat hy had.
Al wat saak gemaak het, was om by die lijk uit te kom. 'n uur het moeisaam verbygesleep. Die sweet het in 'n stroom teen hom afgetap en daar het 'n ijskoue pyn teen sy arms afgekramp. Maar nogtans het hy goeie vordering gemaak. Hy moes homself haas, want as dagbreek hom inhaal, sou al sy moeite verniet wees. Sou hy die doodse klei moes verlaat en waarskynlik nooit weer die durf hê om sy poging te herhaal nie. Hoe dieper, hoe moeiliker het dit geraak. Hoe verder hy al grawende en die klam dieptes van die gat afgedaan het, hoe moeisamer het dit geword om die grond uit die gat te kry. Met elke nuwe uitskep moes hy die graaf hoër en hoër bo sy kop uitlig, en het daar al hoe meer los grond op sy nat gesig geval, om in 'n souterige modder teen sy nek af te drup. Hy het toe reeds besef dat hy nie die krag sou hê om die graf weer toe te gooi nie, en beteens het hy waansinnig begin lag. Het hy vir een oomblik gedink dat hy sy wandaad sou kon pleeg sonder om spore te laat. Selfs hier waar hy nou in die tronksel sit, moet hy vir homself lag. Genade, maar hy was dronker as wat hy besef het. Dis nie sommer elke ou wat besluit om 'n graf oop te grawe nie. Die ganglig is nou afgeskakel en die sel is gehul in donkerte. Dalk moet hy probeer om te slaap. Waar bly hulle met die water? Hy is dors en hy wil homself was. Sy hande is vuil, baie vuil. Hy staan op en loop tot by die tralies. Hy roep in die gang af met 'n kraakstem wat luid deur die leegheid van die ander selle echo. Hy kry koud en daar is 'n ywerige trek wat die tralies na sy kant toe sny. Hulle moet vir hom nog 'n kombers bring. Nog 'n keer roep hy en vir 'n oomblik verbeel hy hom dat daar wel iemand met die donker gang na sy kant toe aankom. Al vloekende gaan hy weer op die katel sit. Sy lyf is moeg. Nee, meer as moeg. Hy is stikkend. Hy voel gebroke tot in die blinde pyn van sy dik gesoogde vingers en sy mond. Sy ganse lyf voel droog en lomp. By die graf, graaf na graaf, het hy voortgeswoeg, verby die seer, en aan die ander kant van pyn, as jy jouself ver genoeg gedryf het, is daar 'n uitgebrande gevoelloosheid, waarin jou liggaam slepend aangaan, maar jou kop een kant loop wag. En nogtans dwing jy jouself verder, helwaarts, dieper en dieper en dieper. Dit was soos blindwerk, want die gat was naderhand so diep, dat die maanlig nie tot by die bodem kon val nie. En toe die graaf uiteindelik die kus tref, was dit asof hy nie dadelik besef het wat aangaan nie. Hy moes 'n hele paar keer teen die hout dawer, voordat die besef ten volle tot hom deurgedring het. Wetende dat die einde in sig was, het hy hysteries op sy maag platgeval, om met sy kaal hande die laaste klompie grond by die kusdeksel weg te vee. In sy waansin het hy verstik aan sy eie sweet en slijm, maar hy het dit skaars besef. Op dierlike wyse het hy voortgehyg,
terwyl hy sy vingers om die rand van die deksel ingewerk het, om daaraan te ruk, maar loskom was min. Aan die kant van die doodsgese deksel het hy 'n slotrank gevoel en dit met die graafstukken gekap. En toe hy weer aan die deksel trek, het dit moeiteloos oopgegaan en het die doodse reuk van verrotting hom oorweldig, sodat hy die drank van vroeër suur in sy keel kon voel opstoot. Daar is iemand in die gang. Uiteindelik. Hoogtyd, spoeg hy. Sy hande is vuil en dit stink. Julle mense se diens is maar swak hoor. Probeer hy tart. Maar die persoon in die gang praat nie terug nie. Kom net stadig nader. Die swaar stewels krakend oor die harde vloer. En dit raak koud, sê hy. Bring vir my nog 'n kombers. Dan raak alles van vooraf tjoepstil. Hy spring op en rek sy oë om beter te kan sien. Maar tot sy skok is die gang dolleeg. Heeltemal verlate. Het hy hom verbeel? Koggel die skadies met jou moe lyf en met jou droë kop, as jy werklik waar moeg is, soos hy. Hy skop teen die tralies en roep skreeuwend om aandag. Iewers moet iemand hom tog hoor. Hulle kan hom ons nie net so staan en toesluit en dan van hom vergeet nie. Hy het ook mos regte. Die graf, die kus, die lijk. Vir 'n oomblik, terwyl hy bo op die geopende kus gehurk en na Anna gekyk het hy gehuiwer. Siek aan die wete dat hy aan die verrotting onder hom sou moes vat om die halssnoer in die hande te kry. En toe het hy laag vooroor gebuk en met sy vingers die koel pad teen die nek afgevolg om uiteindelik die diamante raak te vat. Hy het hard daaraan geruk, maar loskom was min. En toe was daar iemand, skielik, van bo van die grafse rand af, het 'n stem gesê: "Wat op aarde gaan hier aan? Genade tog, wat maak jy?" Die skielike besef dat sy doodse daad ontdek is, het hom opnuut aangespoor. Haastig het hy sy hande al hoe verder in die miwerigheid ingestoot en gevoel na die knippie aan die agterkant van die stywe nek. Hy het dit losgehaak en met mening van die nek afgeruk. "Staak dit, Vries," het 'n tweede stem gebied. Hy het strompelend teen die losgrond uitgespartel na bo. Ten spyte van sy swakheid was hy gereed om met sy laaste bietjie krag sy swaar verdiende byt te verdedig. Hy wou laat Spaander, maar die twee mans het omgekeer. En toe hy sywaarts probeer wegkom, raak sy voete verstrengel aan die vervloekte kransies van een van die buurgrafte. In sy moegheid het hy homself voor neerstryk, met sy agtervolgers soos hongerwolwe op hom. Die sel is nou vries en koud. Hy loop na die toilet, hurk en begin om sy hande te was. Grafmodder en die reuk van die graf self, die stinkende vrot reuk van die graf. Toe hy opstaan en terwyl hy sy hande aan sy broek droogvee, is daar met eens iemand wat by die tralie staan. "Nou ja, liewer laat as nooit," skel hy. "Hoe lank moet 'n mens wag in hierdie plek?"
is moeg. Dit was groot baklei om van daardie 2 mans in die kerkhof af weg te kom. Gelukkig is hulle van stryk gebring deur sy reuk en sy blinkende moddergesig, maar en hy weet nog steeds nie of hy hom verbeel het nie. Net toe hy oor die kerkhofmuur wou spring, was sy daar. Het Anna, of iets dergeliks wat net sy lyk, voor daardie muur gestaan en sy pad versper. 'n dooie vrou, 'n gees, het sy pad blokkeer. Dit maak tog nie sin nie. Maar as sy of haar spooksel nie daar was nie, dan was hy nou vry. Vry en ryk en ver hier vandaan. Net hy en die diamante. Ek kry koud. Die figuur by die tralies. Dit is sy. Ek het dit nie meer nie, sê hy. Ek het nie meer jou vervloekte halsnoer nie. En nie eers 'n penny om daarvoor te wys nie. Anna draai haar kop effens skeef. Die gesig bleek en vaal. En dan sweef stap sy dwars deur die tralies die sel in. Hy raak hysteries. Hy duik by die gees verby en skop teen die tronk deur vir al wat hy werd is. Hoe is dit moontlik dat die wagte hom nie hoor nie? By die bed gaan die geestesvrou staan. Sy vat die laken en begin om dit in lang repe te skeur. Behendig knoop sy dit in 'n lus, wat sy om sy nek hak. Hy gryp wild na vashouplek, terwyl sy hom ophys en die ander punt van die lapstrook aan 'n venstertralie vasknoop. So laat sy hom hangend vurg, totdat hy die are in sy kop een volbars. Kom saam met my, is die laaste woorde wat hy hoor sê, terwyl die donker kom. Kom saam.